Ons het die vloer opgevul en ons gaan nou die mure gereed kry sodat ons nou kan dak opsit. Okay, so julle moet tog die dak Ons opsit. moet die dak opsit, ja. En die dak is die pricey ding. Maar ons kan ons nou nie weer asbes opsit nie. En ek weet niks anders asbes ook. Ons weet mos asbes is 'n health risk. Maar Public Works kom hier om hou 'n meeting met ons en sê, kyk jy, ons is nou tot daar, ons is tot daar, ons is tot daar nie. Die mense is mense wat nie 'n ouer by van hulle kan nie ouer huis toe gaan nie, hulle is te jong en hulle het nie vir hulle space nie. Al mense wat regtig betrokke is, is Department of Health. Health is from die day one to stuur health hulle mense uit. Die dag hospitaal het gekom, die mense se pille is almal gekry. Die health het gesorg dat ons al die mense se pille wat gebrand is, die mense teruggestuur, die mense op hulle medikasie. Mense word gesien by daghospitaal. Health stuur mense in om te kom kyk hoe kan hulle help. Maar Public Works is vrot, juffrou. Hulle is vrot, juffrou. Ek moet hulle soek wat om na die party toe kom. Ek weet nie, gaan nou nie weer vandag vir hulle bel nie. Die volgende stap met Public Works is ek lei al die mense in al die voertuie. Dan gaan ons in, dan gaan ons hulle water opdrink. Want ek moes die mense van die gemeenskap, ek noem hulle die Zama Zamas, hulle het my die water kom aanskakel. Want die mense wat Public Works gestuur het vir die water gister, die ou sê hy kan nou eers niks doen nie, hy moet eers vir hulle kwotasie gee en dan moet hulle sê dan moet hulle Maar die sê- Zama Zamas het gou-gou. Die Zama Zamas het dit gou gou gedoen. En ek meen, hier's mense wat kan dehydreer. Hier's ou mense wat kan dehydreer. Hier's die mense met die toilets gebruik is onhigiënies. Mense moet gewas word. Wat dink Public Works, slaap hulle? Ek wil weet, slaap die beamptes van Public Works alright? Hulle is sleg.